I'm flown to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and alone. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her. Stars for you in the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned like the colors in your eyes, greens and blues, it's not when or weather, we'll always be together, it's true. Trying to get to her with the love she deserves, Lord.
Don't you know what I've done? And you know what I'm yet to do, but still you do. You love me like you do, as if there's no one else to love. Lord, you know just who I am, and you know exactly where I'm from, and still you do. You love me like you do, as if there's no one else to love. So I close my eyes and pray, 'cause you hear the words that I say, and I want to thank you, Jesus, for not letting go of a sinner reaching for the light. Lord, you know how proud I have been, and you know how I tried to earn this thing. River, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and Lord. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please.
singing tunes for you. When the stars are aligned like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when the weather will always be together, it's true. Goeiemôre vriende, baie welkom hier so saam met ons vandag. Ons wil net vir elkeen baie hartlik welkom heet en vir u kom dankie sê. Dankie dat u hier is, dankie dat u vandag hier so saam gekom het ter ondersteuning van Andrei en Melanie en Lizani. Met die afsterwe van Karen is dit sekerlik 'n groot hartseer. Ons het nou die dag by ouma se graf gestaan. En nou is ons vandag hierso weer, om weer afskeid te neem. En ons wil maar net vir Andrei en vir Melanie en Lizani maar net sê, ons bid regtig vir julle, mag die Here julle deerdra, mag die Here julle troos, en mag hy julle versterk daar waar plek ook leeg is. Vriende, ons is vandag hierso saam om Karen se lewe te vier, maar ons is ook vandag hierso om hom te eer, wat lewe gee. En dit is die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En u weet, die Here het die hemel en die aarde geskape, lees ons in Genesis. En ons leer uit die woord van die Here dat alles wat die Here doen, het hy 'n plan mee. Die hartseer en ook die lekker in die lewe. Alles is deel van God se plan. En partykeer is dit so dat hierdie plan ons seer maak. Partykeer is dit so dat ons vraag het oor hierdie plan en ons weet nie altyd hoe werk dit nie, maar ons moet een ding vandag weet, dat al hoe hartseer dit ook vir ons is, in God se plan is alles positief. Iemand het eendag gesê, dat die slegste ding is wat met ons kan gebeur, is die beste ding wat met ons kan gebeur. Die slegste ding is om te sterf, maar dis ook die beste ding, want dan gaan ons hemel toe na die Here toe. En dit is so belangrik.
Maar nou wil ek ook vir u sê, met die afsterwe van Karen, is dit vir my net so groot skok. Een jong vrou, een raakvat vrou. Een vrou wat een impak gemaakt het op ons elkeen se levens. Maar nou wil ek u sê, dat die Here het ook een plan, moet haar afsterwe. En u weet, dalk sit u hier vandag. En u ken die eie lewe. U weet wanneer laas was u in een kerk. U weet wanneer laas het u een Bybel opgetel. U weet wanneer laas het u tot die Here geroep. En dalk is dit hierdie geleentheid wat die Here ons hier by mekaar gebring het. Dat ons kan stil kom staan, want hy moet wil met jou ontmoet. Moenie dink dat haar afsterwe sommer net niks beteken nie. God wil dit ook gebruik. En daarom is my gebed, dat elkeen sy ore sal oopwees, elkeen sy hart sal oopwees vir die Heilige Gees, dat die Here met ons sal kom ontmoet, en dat ons na ons eie lewe sal kyk in hierdie môre. Want ons sit met 'n pandemie. Ons stry, wie moet ingespuit word en wie moet nie ingespuit word nie. Ons het vrae en ons is bang om mekaar te groet. Maar niemand dink, wat gebeur as ons sterf nie? Waartoe gaan ons? Hierdie pandemie is van korte duur, maar die ewigheid is 'n ewigheid. En waar is jy dan? Wat maak jy dan? Want die dag as jy jou laaste asem uitblaas, is dit vir jou vir ewig te laat, om weer met God te ontmoet. So kom ons, sit net so en dan bid ek net so saam, en dan wil ek graag met u die woord van die Here deel. So kom ons maak net ons harte stil. Dierbare Here Jesus, ons wil u kom aanbid in hierdie môre vir die voorreg om u te kan nooi as eregas by hierdie byeenkoms. Here, om op hierdie donderdag môre hier in die oopte in die natuur te kan wees. Here, is 'n voorreg. Maar Here, u weet ons is vandag hartseer. Here, u weet ons het verdriet. Ons het verlies. En daar is vrae. Maar in hierdie môre is dit so, dat ons weet, dat u woord vir ons gegee het, en u het alles vir ons in u woord geleer. En die gebed van ons harte is, dat u woord sal kom oopmaak vandag. Dat u woord sal kom breek vandag. En dat u die harte sal tref wat hier sal sit. En dat u sal kom naby wees, op 'n wonderlike manier. En daarom vra ons, dat u met ons nou sal ontmoet. En ons dank u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou vriende, ek het sommer die skrifgedeelte uitgeprint op my papier en ek wil graag net vir jou 'n paar verse lees in 1 Korintiërs 15. In tye soos die van verlies, staan ek en jy die dood in die oë en kyk. En ons weet nie wie's volgende nie. Niemand waarborg ons lewe nie. Niemand kan nie. Hulle kan dit nie vanavond waarborg nie. Niemand wat hier sit kan sê ek verleef vanavond nie. Niemand weet of hy uitry en sterf nie. En daarom moet ons na die woord van die Here kyk. En ons lees vir jou vanmôre in 1 Korintiërs 15 net 3 verse saam. 1 Korintiërs 15 staan bekend as die opstandingshoofstuk in die Bybel. Hierdie hoofstuk gaan eintlik oor Jesus wat opgestaan het uit die dood. Jesus wat die dood oorwin het en wat die weg gebaan het. Sodat elkeen wat in hom glo, ook hom kan volg op dieselfde weg en hemel toe kan gaan. Dit is die groot gedagte van hierdie hoofstuk en dit is 'n klomp verse. Maar ek lees vir jou net 1 Korintiërs 15 vers 44 tot 46. En hierdie woorde staan daar: 'n natuurlike liggaam word gesaai. 'N geestelike liggaam word opgewek. Daar is 'n natuurlike liggaam, dis die liggaam wat ek jy vandag besit. En daar is ook 'n geestelike liggaam, die lewe hierna. Soos daar ook geskrywe, die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword, die laaste Adam 'n lewendmakende gees. Die twee Adams, lees ons van in Romeine, dat die eerste Adam was Eva se man. Ons weet dat hulle gesondig het, maar Jesus word ook die tweede Adam genoem. Dit wat hulle keerd gedoen het, het hy kom regmaak, sodat ons in 'n verhouding met God kan kom. So is daar ook geskrywe, ek lees weer, die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword, die laaste Adam 'n lewendmakende gees.
Die laaste vers 46 sê, die geestelike evenwel is nie eerste nie. Hierdie geestelike lichaam is nie eerste nie. Maar die natuurlike lichaam is eerste. Daarna kom die geestelike lichaam. En daarom wil ek met jou praat vanmôre oor die onsterflike lichaam. Ek en jy sit hier so vanmôre lank en maar en kort en dik. Ons sit hier so grys en ons sit party nog jonk, baie party het baie hare, party het min hare. Maar dis nie waaroor die lewe gaan nie. Die lewe gaan oor die een wat hier binne is. Want jou siel is die een wat vir altyd gaan bly lewe. Jou lichaam gaan vergaan. Jou lichaam gaan terug na die aarde toe. Maar jy hier binne, jy lewe. Jesus sê in die evangelies, hy sê, praat hy van Abraham, Isaac en Jacob, en ons praat nou van duisende jare terug. Dan sê Jesus, hy is nie een God van dooies nie, maar God van lewendes. Hy sê vir ons Abraham en Isaac en Jacob, lewe. En al die ander mense wat hom aangeneem het. En ons kan vanmôre sê, dat Karen lewe. Sy lewe nie nou hier by ons nie, maar sy lewe in die ewigheid. En nou moet ek met jou praat oor hierdie gedagte, oor die opstandingshoofstuk. Ek het dan nou gesê, dat die Here Jesus aan die kruis, het hy gesterf vir ons sondes. Maar op die derde dag, moet nooit die derde dag vergeet nie. Op die derde dag het hy opgestaan uit die dood, en die graf is leeg, en hy die dood daardeur oorwin. As Jesus net aan die kruis gesterf het, en die graf ingegaan het, en vandag is sy bene nog daar, het vir ons niks betekenis nie. Maar die feit dat hy opgestaan het, sê vir ons dat hy oorwinning gebring het oor die dood. Paulus skryf ons in 1 Korintiërs 15 vers 55, hy sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Hy het nie meer oorwinning oor ons nie, want Jesus het het kom oorwin. Maar in hierdie môre is het vir ons baie, baie duidelik, uit die woord van die Here, dat daar lewe na die dood is, vriende. Die lewe, ons is nie diere nie, ons is nie honde nie, ons is nie beeste nie, ons is nie katte nie. Wanneer hulle sterf, is hulle lewe verby. Die Bybel sê dat die dier se siel is in sy bloed. As sy bloed uitgegiet word, is hy dood. Dan is dit weg. Maar 'n mens het 'n lewende siel. En nou soos wat ek jou gesê het, is daar lewe na die dood. En dit is die lewe wat Karen verlede donderdag betree het. Sy die tydelike vir die ewige verruil. Dis waar sy is. So ons kan baie daaroor praat en ons weet nie veel daarvan nie, maar ons leer uit die woord van die Here dat hierdie lewe daar is. Maar hoekom die Bybel vir ons gegee is om vir ons te leer op hierdie aarde, wat moet ons met hierdie lewe maak? Want ons elkeen wat hier sit, is besig om elke minuut en elke sekond en elke uur te verouder. Elkeen wat hier so sit, is 'n dag nader aan pensioen. 'N dag nader aan ons dood. En die vraag is, wat maak ons met hierdie gedagte, dat daar dood is? Wat maak ons met die gedagte, dat daar God is wat ons beplan het, dat daar God is wat ons geskaap het, dat daar God is wat 'n doel het met ons lewe? Wat maak ons met dit? En daarom moet ons vanmôre vir mekaar vra, wat gebeur, as ek en jy, ons laaste asem uitblaas? Wat gebeur as en ek en jy nie meer hier is nie? Want ons lees vanmôre dat daar lewe is na die dood. En vriende, omdat daar lewe na die dood is, gesplaas dit op my en op jou wat hierso sit, 'n geweldige verantwoordelikheid, 'n groot verantwoordelikheid. Want omdat daar lewe na die dood is, het ek en jy die verantwoordelikheid om 'n keuse te maak op hierdie aarde. Waar gaan ons onsself bevind as ons ons laaste asem uitblaas? Waar gaan ons onsself kry as ons hierdie lewe verlaat? Jy sal vir my vra, hoekom is dit so? Dat ons uit die woord van die Here leer, ons moet ons bekeer. Hoekom is dit so dat ons uit die woord van die Here leer, ons moet wedergebore word? Ons moet ons harte vir die Here gee. Ons moet gered word. Daar is baie termes, maar dis dieselfde gedagte. Ons moet gered word. Ons moet regkom in die regte verhouding met God.
Dit kom die hele tijd van die kansels af naar ons toe. Ons sit met die gedachte. Hoekom is daar hemel? Hoekom is daar hel? Hoekom gaan mense hel toe? Hoekom gaan mense hemel toe? En baie keer sit ons in die kerkbank en ons verstaan nie die rede nie. Wat is die rede? Wat het ons verkeerd gedoen? Ons lewe maar soos allemaal. Maar wanneer ons die Bybel lees, dan lees ons, by die begin van die hemel en die aarde het God een man en een vrou geskapen. En hierdie man en vrou het een verhouding met die Here gehad in die tuin van Eden, Adam en Eva. En die Bybel sê vir ons dat hulle in die aand wynkie met God gewandel het. Ons kan amper sê, hulle het stilte tyd gehou as die son sak. Want hulle het met God ontmoet, hulle het met God gepraat. En hulle was in een verhouding met hom. Maar hy het vir hulle opdrag gegee, net een eenvoudige opdrag. Hulle moet die tuin van Eden bewoon en bewerk. Hulle moet na mekaar kyk, hulle moet na die diere kyk, hulle moet die diere name gee. Maar in hierdie tuin is 'n boom van kennis goed en kwaad. En ons weet wat er gebeur, die siele vyand, hy het gekom as 'n slang, en hy het vir Eva gesê, hoor hierso, eet hierdie vrug, dit lyk goed, jy sal slim word soos God. En sy kyk na die vrug en sy sê, nee, maar dit klink goed, kom ons eet. Maar wat het die Here gesê? Hy sy opdrag was, moenie eet nie, want as jylle eet van hierdie boom, sal jylle sekerlik sterwe. Ons weet vandag, dat toe Adam en Eva daai vrug eet, toe val hulle al toe die moord dood daar neer nie. Maar wat het gebeur? Hulle het geestelik gesterwe. Hulle geestelike verhouding, wat hulle met God gehad het, het verdwyn. En God jaag hulle uit die tuin van Eden uit. Hy sit 'n engel voor ingang van hierdie tuin, dat hy nie daar mag inkom nie. En vandaar begin die smarte van die mensdom. Daarom moet ons werk. Daarom brand die son ons. Daarom is daar bossies. Daarom is daar dood. Daarom is daar siekte. Daarom is daar hartseer. Omdat hulle geëet het van die vrug. Nou sal jy sê, wat het dit met my te doen? Wat het Adam en Eva se storie met my te doen? Vriende, die Bybel leer vir ons dat allemaal, elke vlees en elke bloed, kom van Adam en Eva af. Of jy wit is, of jy swart is, of jy Indiër is, of jy kleerling is, of jy Jood is, almal kom van Adam en Eva af. Hulle is ons, kon ons sê, ons oerouma en oupa grootjie. En die rede, hoekom het belangrik is om dit te verstaan, is ons almal kom uit hulle uit. Hulle het kinders gehad, en hulle kinders het weer kinders gehad, en so het die wêreld vol mense geword. Maar ons elkeen het iets geërf van ouma Eva en oupa Adam af. En dit was nie 'n goeie check nie. Dit was nie 'n kar nie. Dit was nie 'n huis nie. Ons allemaal het van hulle een ding af geërf. En dit is die sondesmet. Wat dit beteken, is dat ons allemaal hulle sonde geërf het. Hulle vyandige gesindheid teenoor God, dit het ons geërf by hulle. Omdat hulle nie meer verhouding met die Here gehad het nie. Omdat Kayang sy broer Abel doodgeslaan het, en ons weet wat het nog gebeur, verskriklike dinge het in die geskiedenis gebeur van mense. So het dit alles gekom deur die bloed. Toets jou eie lewe, toets jou eie lewe. Het jy 'n begeerte om die Here elke dag te dien? Het jy begeerte om die Bybel te lees? Het jy begeerte om gehoorsaam te wees aan die woord van die Here? Het jy begeerte om gehoorsaam te wees aan die wet van hierdie land? Het jy begeerte om gehoorsaam te wees aan jou baas? Jy het nie. Jy het nie. 'N kind moet die hele tyd gesê word, maak jou kamer skoon, maak jou bed op, maak jou skoolskoene skoon, doen jou huiswerk. Die juffrou moet die hele tyd sê in die klas, amper sê ek, hou jou bek, bly stil, want hulle luister nie. Sien jy, wat is dit? Dis 'n rebellie, vriende. Ons allemaal het 'n rebellie in ons. En ons word so gebore met 'n rebelsheid, van ongehoorsaamheid, en van sonde. En hierdie rebelsheid, het baie van ons al in die moeilikheid gebring. Ons wet oortreding het ons al 'n groot fyn gegee, 'n boete, omdat ons te vinnig ry. Rebelsheid om 'n rekening nie te betaal nie, het ons dalks in die hof laat kom staan, en dan moet ons daar voor die regter bieg. Rebelsheid het dalks al baie groter verliese vir ons gebring, omdat ons nie luister nie.
Maar dis hierdie rebelsheid, wat in ons harte elkeen te vinden is, wat ons hel toe stuur, wat ons vernietig. Die Bijbel sê vir ons in Romeine 5 vers 12, daarom soos dier een mens, Adam en Eva, Adam is eigenlijk die aartsvader, ons erf ons sondes van ons paas af, hy is die hoof van die huis, daarom soos dier een mens die sonde in die wereld ingekom het, en dier die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Almal wat vanmôre hier sit, kan nie sê, ek het nog nooit gesondig nie. Jy weet, ons almal het al gesondig. En ons het dit gedoen, want ons het dit geërf. Ons het dit geërf. En omdat ons het geërf het, vriende, is almal verlore. Is almal sonder God. Ons is eintlik in 'n penarie. Ons is eintlik in die gemors. Maar die ergste van het alles is, ons besef dit nie. Daar was 'n dag toe koning Dawid dit besef het, en Dawid sê in Psalm 51 vers 5, kyk in ongeregtigheid is ek gebore, in sonde het my moeder my ontvang. Dis wat Dawid sê, hy sê ek is gebore, 'n pap babietjie, baie mooi, saggies, nuwe velletjie. Hy sê maar ek is in sonde gebore, my mama het my gekry as 'n sondaar. Die Bybel sê vir ons in Romeine 3 vers 23, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Dit ontbreek hulle om in 'n verhouding met God te staan. Dit ontbreek hulle om nie met hom te praat nie. Dit ontbreek hulle om nie na sy huis toe te gaan nie. Dit ontbreek hulle om nie die Bybel op te tel en te bid nie. Ek moet jou vra vandag. As jy na jou eie lewe kyk, en jy weet, ek weet wat in my lewe verkeerd is, en jy weet wat in jou lewe verkeerd is, as die Here hier moet verskyn vandag, sal jy na hom toe stap en sy hand skud? Of sê jy daar achter die karre gaan wegkruip vir jou sonde waarmee jy besig is. En dis ons moeilikheid. Ons sit met sonde. Ons is verlore. Ons dien hom nie. Ons soek hom nie. Die Bybel sê daar is niemand wat God soek nie. En dit, vriende, is hartseer. Maar ons kan niks doen om gehelp te word. Ons kan niks doen om in die hemel te kom nie. Maar, dank die Here. 2000 jaar terug, op die regte tyd in die geskiedenis van hierdie wêreld, toe weet God die Vader, hierdie mense kan niks doen nie. Hulle is helverdiende sondaars, op pad na Swalbrand hel toe, maar hy stuur sy seun, 2000 jaar terug, om aan die kruis te kom sterf op Golgotha. En ons allemaal weet van dit, die geskiedenis weet van dit, die hele wereld weet van dit, of hulle ander geloof is of nie, allemaal weet dat Jesus gesterf het aan die kruis. En die vraag is, wat het dit met ons te doen? Hoekom hy gesterf het aan die kruis? Is om die verhouding, wat Adam en Eva verloor het in die tuin van Eden, toe hulle geëet het, toe hulle geestelik gesterf het, Jesus het gekom om die verhouding weer reg te maak, om die verhouding te herstel. So dat nie net Adam en Eva weer in 'n verhouding met hom kan wees nie, maar dat elke mens, ek en jy wat hier sit vandag, in 'n verhouding met die Here kan wees. Dat ons met hom kan wandel, dat ons met hom vrede kan hê, sodat ons kan weet met 'n geruste hart, as ek vandag my laaste asem uitblaas op hierdie aarde, dan maak ek my oë oop by die Here. Dis hoekom Jesus gekom het, vriende. Nie net laat ons hoor van 'n storie, van 'n kruis, en van 'n graf wat leeg is nie, maar dat ek en jy moet God die Vader 'n verhouding kan hê. Nou is die ding, Jesus het gesterf. Gaan ons allemaal nou maar net automatisch hemel toe? Is allemaal maar somme net mooi kinders van die Here? Het die hemel geval en allemaal dra blou missies? En allemaal kan op hulle maag skryf, ek's kind van die Here? Nee, dit laat ons by 'n groot keuse. 'N keuse om te maak vir die Here of teen die Here. Ek wil jou vandag sê, ons wat hierso sit is dalk al groot, ons het 'n paar goeie beleggings,
Ons huis is dalks klaar betaal. Ons pensioen groei mooi. Ons dink 'n bietjie dalks om die karavaan te sleep en 'n bietjie die land deur te toer as ons op pensioen gaan. Want ons is in beheer van ons lewe. Dis wat ons dink. Vriende, die Bybel sê, daar is net twee wat in beheer is van 'n mens se lewe. Is of die duiwel. Is of die Here. Nie een van ek en jy wat hier sit is in beheer nie. Ons dink so, maar jy is nie. En daarom kom hierdie besluit na my en jou toe, wie kies ons? Ek en jy moet op 'n dag kom in ons lewe wat ons 'n keuse maak vir Jesus. Waar ek en jy besef, ek is in die gemors oor my sonde. Ek is in die gemors oor dit wat ek verkeerd gedoen het. Ek is in die gemors, want kyk wat doen ek. Kyk waartoe hardloop ek elke naweek. Na die verkeerde dinge toe. Ons moet besef, ons is in die gemors. En uit dit uit roep en sê, Here, wil u nie my kom uitred nie? Wil u my nie kom vergewe nie? Wil u my nie kom verlos van hierdie dinge nie? Ek sien hoe hierdie dinge my lewe breek. Ek sien hoe ek my mense hartseer maak. Ek sien hoe die wêreld om my in hartseer na my kyk oor my vernietigde lewe. En dan moet jy uitroep tot die Here en sê, Here, wil u my nie kom red nie asseblief? Jy moet dit kies. Jy moet die Here kies. Vriende, om nie 'n keuse te maak nie. Om nie 'n keuse vir die Here te maak nie, is om 'n keuse te maak vir die verkeerde. So moenie dink. Ek gaan nou nie vir Jesus kies nie, maar gaan ook nie vir die duiwel kies nie. Daar's net twee. Dis of die Here is of die duiwel, daar's nie grys areas nie. Maar nou sê ek weer, dit klink heavy bad nie. Dit klink of ek veroordelend praat. Maar kom bring vir jou die liefdesboodskap van Jesus. Jesus het gesê vir Nikodemus, in Johannes 3 vers 3, sê hy, Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Die gedagte weergebore beteken om van bo afgebore te word. Dit beteken iets wat God vir jou moet doen in jou hart, in jou siel. En dis wat ek vir u kan sê vanmôre, dat ek en jy wat hier sit, moet van bo afgebore word. Ek en jy moet op 'n plek in ons lewe kom waar ons 'n besluit vir Jesus maak en hom aanneem as persoonlike saligmaker en verlosser en dat hy ons nuut kom maak, dat ons sy kinders kan kom maak, dat ons vrede met hom kan hê. En dan kan ons ook die sekerheid hê dat ons kan hemel toe gaan. Daar's baie mense wat vandag vir jou sê, ons kan nie weet of ons hemel toe kan gaan nie. Ons kan nie weet of ons seker kan wees dat ons hemel toe gaan nie. Ons moet maar hoop vir die beste. Vriende, wat se lewe is dit om te hoop? Hoop vir die beste. Ons hoop ons maak dit. Die Bybel is gegee sodat ek en jy kan weet. Die Bybel sê vir ons in Romeine 8 vers 16, die Gees self, die Heilige Gees, is hoofletter Gees hierso, die Heilige Gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Dat ons vrede met God het, dat ons die hemel geërf het, dat ons hemel toe gaan as ons hierdie lewe verlaat. Ons kan dit hê. As jy jou lewe vir die Here gee, dan beteken dit nie net om te besluit hier vandag, ag ek gaan maar my hart vir Jesus gee en jy gaan aan op jou ou paaie nie. Om jou lewe vir die Here te gee, beteken om jou lewe vir die Here te gee. Dit beteken om jou te bekeer. Die woordjie bekeer beteken om 'n 180 grade draai te maak. Jy loop met jou hele lewe na die sonde toe, na die verkeerde dinge toe, na die rebellie toe. Maar dan roep Jesus jou. En hy staan agter jou. En bekering beteken om jou rug te draai op die sonde en vorentoe loop na Jesus toe. En dit wat hom behaag, dit wat sy begeerte vir jou lewe is, dit omhels ons om dit te doen. Dis wat bekering beteken. Jy kan nie sê, ek het my bekeer, maar ek slaap nog steeds aan my buurman se vrou nie. Jy kan nie sê, ek het my bekeer, maar ek lê nog steeds elke naweek by die hole van die wêreld nie. Jy kan nie. Want jy het 'n nuwe natuur by wedergeboorte gekry. 'N Begeerte na die dinge van die Here. As jy vanmôre vir my sê, ek het nie 'n begeerte vir die dinge van die Here nie, wil ek vir jou sê, jy sit met 'n geweldige probleem. Jy sit met 'n sonde probleem. Maar jy gaan nie hel toe daaroor en ek gaan jou nie vanmôre verdoem daaroor nie. Maar ek gaan vir jou sê, jy het Jesus nodig om van dit ontslae te raak, om van dit vry te kom. Vriende, ek en jy kan 'n nuwe lewe kry. Ons kan 'n nuwe blaadjie omdraai.
2 Korintiërs 5 vers 17 sê, daarom as iemand in Christus is, as iemand gered geword het, as iemand weergebore is, is hy 'n nuwe skepsel. Die Bybel sê, die ou dinge het verby gegaan, kyk dit alles het nuut geword. Het jy al mense ontmoet, wat jy weet, sy lewe was in die gutter, en dan het hy op by die Here uitgekom, en dan het hy ou sy hele lewe verander. En dan kan jy nie glo hoe hierdie ou sy lewe verander het nie. Vriende, dit is waarvan die Bybel praat. 'N nuwe lewe in Christus. Het jy al die nuwe lewe gesmaak? Het jy al met God so ontmoet? Het jy die sekerheid in jou hart? Die vrede, sê ek weer, met God. Wanneer ons hierdie besluit vir die Here neem, kom die Heilige Gees nie net in getuig in ons harte dat ons kinders van die Here is nie, maar die Bybel gee vir ons ook hierdie sekerheid. In 1 Johannes 5 vers 13 staan daar, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. Hy sê dat sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Kan weet, nie kan hoop nie, nie kan wonder nie, maar kan weet. Vriende, die besluit lê by my en by jou. Ek was ook op 'n tyd 'n helverdiende sondaar. Ek het ook die borrel gelaik. Ek het ook die nagklaps gelaik. Maar ek dank die Here dat hy in 2003 een aand in my stil gestaan het. En ek kan vandag getuig van 'n nuwe lewe in Christus. Maar hy het dit nie net vir my kom doen nie. Hy wil dit vir almal doen. Hy wil dit vir elke een wat hier sit doen. Maar ek en jy moet die keuse maak. Vandag is dit 'n werklikheid. Vandag is dit 'n realiteit dat die dood met ons is. En vandag moet elkeen wat hierso sit kies en besluit. Wat gaan jy doen met dit wat ek vanmôre vir jou gesê het? Wat gaan jy doen met dit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het? Wat gaan jy doen met God se liefde wat vandag na jou toe uitroep om verlossing? Wat gaan jy met dit doen? Die Bybel sê vir ons in Openbaring 3 vers 20, kyk, die Here praat hierso. Hy sê, kyk, ek staan by die deur van jou hart, en hy sê, ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou. Hy sê vandag, deur hierdie boodskap, deur hierdie woorde, ek klop aan elke hartsdeur wat hier sit. En jy weet self vandag, hoe lyk jou lewe? Gaan jy jou hartsdeur oopmaak vir hom? Gaan jy hom soek? Tot jy hom vind? Soek jy 'n nuwe lewe? Soek jy 'n nuwe begin? Vriende, dit lê nie met 'n nuwe beroep nie. Dit lê nie met 'n ander pos by 'n ander maatskappy nie. 'N nuwe lewe lê nie om te immigreer na Nieu-Seeland, Australië, Europa of Amerika toe nie. 'N nuwe lewe lê in Jesus Christus. Ons kyk wat gaan ons om ons aan in die wêreld. Afghanistan, in Israel, 'n pandemie. Ons sien hoe lyk dit. Weet jy wat sê dit vir ons? Die Bybel sê vir ons, die uurglas van hierdie aarde is besig om uit te loop. En waantoe gaan jy as hierdie lewe verby is? Mag die Here ons help. Mag die Here met jou ontmoet, met wie hy praat in hierdie oomblik. En mag jy sy vrede en sy liefde vind. Kom ons bid saam. Here Jesus, my gebed in hierdie môre is 'n gebed van dankbaarheid uit my hart uit, dat U ons nie alleen gelos het nie. Dat U ons nie verlate gelos het, dat ons in ons sondes moet bly en hel toe gaan nie. Maar Here, my gebed van dankbaarheid is om vir U te kan kom dankie sê, dat U aan die kruis gesterf het vir ons sondes, dat ons vrede met U kan hê, dat ons kinders van U kan wees. En my gebed is, dierbare Heilige Gees, as hier iemand sit waarmee U besig is om te praat,
As hier iemand sit, waaraan iets, en iets klop aan daar die persoon sy hartsdeur, is dit my begeerte, dat hulle die deur sal oopmaak, gemeenskap met u sal hê en vrede sal vind. En ek dank u daarvoor. Ek dank u ook, uit my hart uit, dat ek die voorreg gehad het, om verlede jaar, so die begin van verlede jaar, daar by Karen te kon gesit het in die sitkamer, en hier die waarheid met haar kon gedeel het. En ek eer u daarvoor, in Jesus wonderlike naam. Amen. Vriende, ek gaan net so vir ons die programmiekie voorhou, wat ons vandag hierso het. Ek lees net hierso, ek noem dat Karen se dogters Melanie en Lizani graag iets wil sê, so ons gaan hulle twee vorentoe roep om ietsie te kom sê, en dan gaan ons na twee opgeneemde boodskappe luister wat dan gespeel word, maar ons gee eers vir Melanie en Lizani. O, is dit die boodskappe? O, ok. Nou dan sit ons net so, en ons gaan luister na die twee boodskappe wat hulle opgeneem het vir Karen. Baie dankie. My liefste Katrine, waar begin ek as ek moet praat oor hoe wonderlike mens mama was? Sit ons dalk nou hier vir jare. So ek begin maar deur te sê, vir die 28 jaar wat mama my lewe was, is ek trots op die mens wat mama groot gemaak het. Ek het altyd vir julle gesê, ek gaan eerste gaan van ons gesin, want ek weet nie hoe ek gaan koop sonder een van julle nie. Mama het altyd gelag en gesê, nee, die oudste gaan eerste. En hier sit ek nou, mama, ek was nie reg gewees nie. Mama moes my nog leer hoe ek sonder mama gaan klaarkom. Mama moes my nog 'n laaste keer wys om melkkos te maak, rysvleis en aartappels, my gunstelinge. Ek wou nog leer om naaldwerk te doen en ek kan aangaan met soveel dinge. Maar op die ou einde kan 'n mens nie kies wanneer jy wil gaan nie. Mama het mama se roete beplan, maar die Here het mama se bestemming gekies. Mama is op die beste plek, beter af as almal van ons, verenig so met ouma en oupa, sonder enige pyn. Ek is dankbaar vir alles wat mama vir my gedoen het en geleer het. Nou kan ek mama se sonskyn persoonlikheid voortleef. Ek wens ek kon vir mama wys hoeveel voetspore mama in mense se lewens getrap het. Toch weet mama dit klaar. Ek dra vandag 'n kopband wat mama het altyd gesê, ek is mos 'n hippie kind, wild child, anders. En ook soms gewonder of ek regtig mos 'n kind is. Maar mama, ek het aan jou neus en hare, sou ons altyd gespot het. Mama was woedend as ek praat van nog 'n tattoo kry. Dan sê ek altyd net nog een laaste een. Maar ek sê mama sommer nou, ek gaan my blom voltooi met mama se voorletter, saam met ouma se sin. Jy mag nie kwaad wees nie asseblief. Ek berei mama nou al voor. Daar sal nie eendag wees wat ek nie mama gaan mis nie, net 'n foonoproep of 'n WhatsApp. Toch is mama nou net 'n gebedjie weg en syn gaan nou nie meer 'n probleem wees nie. Mama, my hart is stikkend. Draai gaan sy hande nou vol hê met al my hoe, wat en hoekom vra oor raad wat ek mama altyd gevra het. Sy antwoorde gaan dalk nie strenger wees as mama sin. Ek beloof mama, ek sal mooi kyk na hom, sissie en die 7 vierpoot kleinkinders wat ek vir julle gegee het. Mama het mama se 57 jaar op aarde goed spandeer, 110% gegee in alle opsigte. Mama was as 'n engel gestuur om mense se lewens te verryk en mense te laat glimlag, net soos ons mama geken het en altyd sal onthou. Mama was die beste ma, vriendin en vrou gewees. En niemand sal ooit mama se plek kan inneem nie. Alles voel so onwerklik nou, maar eendag sal dit wel sin maak. Ek gaan so baie goed van mama mis. 'N Gin som drink, selfies, shopping tot wie weet watter tyd in die mall wees. Mama se geselsies veral op Sondag. As mama my bel en sê ek moet na die maan kyk, al is ons in 2 verskillende dorpe, want mama se gedagtes en hart was mos vasgevang in die maan. Die feit dat mama nie op my groot dae soos my 30ste of Kersfees of op my troue eendag in vlees gaan wees nie, maar daarom wel in gees. Mama, daar is net te veel. Wat 'n voorreg om mama as my ma te kon hê. Ek is so, so lief vir mama. Tot ons mekaar weer sien eendag. Liefde van mama, Senini Pieps.
Liefste familie en vrienden, vandaag is zo'n bijzondere dag. En ik wil graag dat elk een van jullie met die wagerij met vrede in jullie harte en een rustige gemoed. Ons is allemaal baie, baie hartseer. Woorde skiet kort, trane kom en gaan. Ons is die mekaar gegooi en vrou hou ons nachts wakker. Hoekom? Hoekom met mense soos sy? Goeie mense wat die lewe net ryker maak. Vandaag wil ek die woord tyd uitleg. Die van julle wat die fliek Collateral Beauty gekyk het, sal weet dat daar drie woorde is wat elke mens se gang bepaal. Liefde, tyd en dood. Die eerste woord is liefde. God het my ma so lief gehad. Hy het haar so versigtig aan mekaar gesit, beeldskoon, die mooiste glimlag, groot bruin oë waarmee sy met empathie en liefde gekyk het na die wêreld om haar. Alles van haar was mooi, maar my mama se hart en siel was haar mooiste eienskap. My ma was 'n baie diep mens. Sy het my en Lizani geleer om boude uit, magie in en skouertjies regop, die lewe vierkantig in die oë te kyk. Altyd die positiewe raak te sien en te weet dat dit okay is as jy val, want 'n mens staan sterker op. Om altyd gaaf te wees, empatie te hê met mense en te vergewe. My ma se hippie spirit het afgesmeer en ons geleer om vry te wees van hartslaste en swaar dra bagasie. Om lig te lewe en die pad te stap met 'n huppel en 'n singende hart. Liefde was waarvan sy gemaak is. So perfek, so beautiful, vir ons allemaal om haar. Sy kon kwaai ook raak, glo julle nou vir ons, maar dit was net omdat sy ons so lief gehad het. My ma was lief vir haar man, sy was lief vir haar kinders, haar familie, haar diere, haar vriende, haar kind, haar musiek en so, so lief vir Jesus. Dit bring my by die middelpunt van alles, tyd. Daar is 'n gesegde wat sê, daar is 'n tyd om te kom en 'n tyd om te gaan. Ons gesin is vreeslik tydsaam en almal wat ons ken weet ons kom gewoonlik laat. Mama, dit voel asof jy te vroeg gegaan het hierdie keer. Maar wat ons almal hier moet besef is dat almal van ons net vir geleende tyd hier op aarde is. Hoor julle wat ek nou in my mooiste strengste juffrou stemmetjie vir julle sê? Geleen is ons vir mekaar. Ons moet mekaar koester en die tyd met mekaar embrace. Jou pad is lank, kort, kronkels, draaie, optraandes en aftraandes, maar elkeen van ons het 'n tyd wanneer ons bestemming behaal. Dit was mama se tyd. God het ons tyd gegee om te kan bid vir haar, tyd gegee om weer te kan hoop in tye soos vandag, mekaar te waardeer en te besef dat tyd vir elkeen van ons gaan uithardloop. Maak tyd vir mekaar. Koester tyd met mekaar. Respekteer die tyd wat God vir ons leen. Alles het 'n tyd. All in divine timing. Dit bring elkeen van ons eendag tot die derde begrip. Die einde en laaste woord. Ons lewenspad gaan ons allemaal bring tot waar ons dood vierkantig in die oë moet staar. Net jy kan bepaal hoe jy in die teenwoordigheid van dood gaan voel. Mag elkeen soos my ma, sonder bagasie, sonder regrets, vreesloos, met soveel mense wat haar mense respekteer en haar so ongelooflik lief het, aanpak. My ma se lewe en mens wees is 'n mooi storie waarmee ek my kinders snags aan die slaap gaan maak. My ma se storie en mens wees, hoop ek, het elkeen van julle aangeraak en dat dit 'n blywende impak op jou storie gaan hê. Vir elkeen vandag hier teenwoordig en die wat inskakel op die link, ek bless julle met vrede en vertroosting in die feit dat dit my ma se wens nog altyd was dat daar mense gelukkig moet leef. Gebruik jou geleende tyd wys en skryf jou eie mooi storie. Vriende, die familie het gevra dat as daar iemand is wat graag ietsie wil sê, dan wil ons ook vir hulle geleentheid gee. So as daar iemand is, is julle welkom om vorentoe te kom as julle ietsie wil sê.
Ek gaan dan sommer net die bedankings dan voortgaan. As daar nie iemand is nie, as daar iemand later is wat ietsie wil sê, is julle welkom om vorentoe te kom. Maar ek gaan dan net die bedankings dan doen. Andre Melanie en Lizani wil graag die volgende mense bedank. Vir almal se gebede, boodskappe, ondersteuning deur hierdie moeilike afgelope maand. Vir al die lekkernye, lekker maaltye, sommer net al die bederfies wat afgelaai was by die huis. Ons sal vir elke nog persoonlik 'n dankie sê boodskap stuur. Vir elke persoon wat 'n bydra gelewer het tot vandag se verrigtinge, mag God elkeen van julle ryklik seën. Ons wil graag spesiaal dankie sê vir Armand Botha, Aletta, Sunelri, Hanely, Daggie, Marushel, julle moeite, ondersteuning en omgee word opreg waardeer. Baie dankie aan Marisha van Newcastle Country Lodge vir die gebruik van die perseel en kos. Baie dankie aan Andries van Afpop met al die reëlings en die ondersteuning. Kobus vir die klank, Wimpie vir die livestreaming op YouTube, Jenny vir die blomme, Pieter en Karen vir die ontwerp en druk van die blaadjies en boekmerk, Leonie en Erik vir die leen van die raamwerk, die arch. Christo en Rob Harbum vir die reëlings van die vertoonskerm vir die foto skyfie vertoning. Nou die foto's van skyfie vertoning sal plaasvind daar binnekant waar die eetgoedjies genuttig sal word. Ek gaan dan nou kans gee vir Andrei. Andrei wil graag ietsie sê, so ons gaan hom vorentoe nooi en dan hom 'n kansie gee om ietsie te sê. Die ding aan. Hy is aan. Môre julle. Ja. Ek weet nie wat om te sê nie. Ek het so baie vrae. En ja, ek wag vir antwoorde. Maar soos die dominee se preek, ek sal dit dalk kry eendag of gaan dit kry eendag. Ja, ek kan nie al die mense bedank nie. Daar's te veel. Daar's te veel. Dominee, dankie. Op kort kennisgewing, dis nou die tweede begrafnis. My ma sinne en Karen sinne. En hy het, as jy hom bel, antwoord hy die foon. En hy staan jou by. Hy het nooit, wat ek vir jou sê, ek kan nie, of ek het die tyd hier. Of, Dominee, dankie. Waardeer. Jou boodskap is uit die boeke uit. Ja, ek het ook 'n gesegde wat sê, te laat is te laat. En as een mens vandag net nie wegloop met die boodskap wat Dominee vir ons gelewer het, en jy draai jou rug op hy duiwel, dan het hy baie reg gekry. Maar ek is seker daar is meer mense wat dit gaan doen. Ook te laat is te laat, mense. Maak reg met jou familie, met jou man en jou vrou. Daar is so baie vrae. My kar het gehou van shopping, julle weet. Nie gekoop nie, net geloop. Sy wil 'n koffietjie gaan drink het. Maar ek was altyd te besig by die huis, sny gras, was karre of soets van die aard. Ek was nie 'n ou vir die dorp nie. En nou lê ek s'nachts en dink daaraan, hoekom het ek nie tyd gemaak om saam met haar in die dorp te gaan loop nie? Ja, ouwens, te laat is te laat. Soos jy moenie gesê het, as jy die verkeerde pad gevat het, en jy is weg, is dit te laat. My vrou was die wonderlikste vrou in die wêreld. Sy was die lieflikste vrou in die wêreld, soos Melanie gesê het, sy was kwaai. Maar sy het vir my twee wonderlike dogters gelos. Ek is baie lief vir hulle, sonder hulle en die Here sou ek het nie gemaak het nie. Dankie, hulle werk al van laas Saterdag af. Soggens vroeg tot saans laat om hierdie goed te gereël het en wat. En dan
Laat er nog iets wat ik wil zeggen. Ons het, ek sê vir Andries, ja, sorry, af Bob, Andries, dankie. Ek het nou reg vir hom gesê, ons is meer in sy kantoor deesdaas wat is by partytjies of sulke plek, weet, by mekaar uitkom net by die huis. Dit voel so sad deesdae. COVID. Die Bybel sê moet vergewe. Maar, ja, ek sal na die tyd met die dominee gaan gesels. Want hierdie COVID ding vir my is 'n geplante ding. En hoe vergewe jy iemand wat so wonderlike vrou van my weggevat het? Maar ek beloof julle, ek sal by die dominee uitkom en ek sal dit sort met hom. Maar op die oomblik is my hart gebreek vir dit. Ons is nou reg op een van ons groot vriende se begrafnis. Almal ken hom, Herkie Kas. En moet my nie verkeerd verstaan nie, maar ek wil Karen al vergelyk met Kas. Hulle al twee was go-getters. Hulle het dinge gedoen. Hulle het vriende gehad, duisende. Ouens, ek het WhatsApps gekry, 160 'n dag. Sorry as ek jy almal geantwoord het nie. Hulle was, alle pelle het hulle gelike. En as hulle ding aangepak het, het hulle dit reg gedoen. Zelda, ek haal my hoed vir jou af. Ek is deur daai mele, my kinders is deur die universiteit te goeie. Jy's 'n jonkie met daai deurgaan, maar die Here sal by jou staan. So, ja, Herkie en Karen, ja, daar's baie sulke mense. Maar hulle was dieselfde, ek wil sê, stofasie. Hulle het baie vriende gehad. Daar is mense van Oosee wat my WhatsApp gebel het. Mense wat my gebel het, wat vir my gebid het. Mense wat vir my mooi boodskappe gestuur het. Dankie julle, dankie. Dankie vir die kos wat julle afgelaai het. Dankie vir hierdie goede. Daar is mense wat van die goed betaal het, wat ek eers van weet nie. Ek sê net dankie. En ja, ek weet my vrou is op die regte plek. Sy is reg uit hemel toe. My vrou is hemel toe. Direk. Dis net die agterbly wat seer is. Maar eendag sal ek dit dalk verstaan. Thanks julle wat vandag hier is. En geniet die kuiertjie saam met Karen wat hier met ons is vandag. En ek sê dankie liefie. My knollie, my mamakie. Jy was die beste in die wêreld. Dankie julle. Ons gaan nou na 'n liedjie luister van Jonita Du Plessis.
Ek gaan vir Armand Botha vra om net vorentoe te beweeg. Hy wil net so afkondigingetjie maak. Vriende, ek wil maar net so die laaste woorde wat ek net wil sê is as die Here met iemand gepraat het en jy weet jy het die Here nodig. Ek gaan hierso bo gaan ek boekies los. Kan ek kom neem my telefoonnommer is hier agterop. Jy's baie welkom. Enige tyd van die dag of nag my te bel en met my te praat. Kom neem asseblief hierso, dis gratis en verniet. Dit is maar net so bietjie ietsie. Dit is nie 'n boekie van 'n kerk nie, dis nie 'n boekie van iemand of wat iets soek daar deur nie. Dis net oor die Here. Baie dankie. Dankie Dominee. Julle maar verskoon as ek so baie casual lyk, want dis hoe die Lotters my ontmoet het en dis ook die eer aan Karen wil gee. Ja, wat kan een mens sê? Op die hartseer dag. Maar een ding wat ek vir julle kan sê, ek hoop liewe Jesus en sy engele daarbo het hulle vere reg geskit. Want Karen Lotter is daar en sy gaan hulle vere vir hulle reg geskit. Soos André gesê het, ons het 2 dierbare vriende verloor in die laaste 4 maande. En met Karen en met Herkie daarbo gaan hulle julle getuid hê. Die familie het gevra dat ons net agter is daar glasie champagne vir almal. Dit was Karen se gunsteling drankie gewees. En dit is so gepas op Karen, want die champagne met die borrels en alles, dit is haar sprankelende persoonlikheid wat uitgebeeld word. En ek dink net dit is 'n gepaste manier hoe ons haar lewe kan opsom vir die vriendin wat sy was vir ons. Aan die Lotter gesin wil ek net sê, die dag toe jy in die kastel toe getrek het, waar ons julle ingetrek het, by die vriendengroep, en ek wil net vir julle sê, vriende, dis waar ons familie geword het. En ons is lief vir julle, ons draai julle op in ons gebede, en ons allemaal is daar vir julle. Maak nie saak wat se tyd van die nacht nie, ons is net 'n oproep weg. Ek wil net vra dat ons die oë sluit, dat ons net gou 'n gebed doen, vir die maaltyd wat daar is, kan ons die oë sluit. Here, baie dankie dat ons almal hier vandag by mekaar is. Onder hartseer omstandighede en steeds u naam kan loof en aan u die eer bring. Here, dankie vir die krag en die genade, so ook op hierdie voedsel waarmee ons onsself gaan voed. Voed ook so asseblief ons siele met die brood van die ewige lewe. Seën asseblief die hande wat die kos vir ons voorberei het en maak ons opreg dankbaar daarvoor. Help ons, Here, dat ons elke oomblik saam mekaar sal waardeer en besef, dit is tyd uit u hande uitgeleen. Amen. Vriende, u kan dan nou van hier af opbeweeg, dan na die eetsaal toe. Baie, baie dankie. Run, run, river, carry me home to the ocean. The river and the road, take me home to the ocean. The friends in my life, like stars in the sky, leave the lights on. I'm trying to get back home, the river keeps on flowing to the ocean. Me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and alone. Oh no, angels, hey angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord. Stars for you in the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you.
weather, we'll always be together, it's true. Love for me is all I need to keep believing.